Bangkok toe begin by Gate 62. Daar is 530 gates. Gelukkig 62. Ek het met die trein tot hier gery, so die ander is nog verder. En ons gaan hier deurgaan. Bangkok se weervoorspelling is 34 ish. 27 minimum sonskyn. En daar is ons vliegtuig. Okay, so ons vlug is nou al 'n uur lank vertraag weens technical problems met die vliegtuig. Het lyk my dis hierdie regter engine wat iets nie lekker is nie. Hier is 'n hele span, ek weet nie, daai ouetjies staan een kant, dis seker die baas. Miskien is daai die baas en hierdie is lyk my die ingenieurs wat check vir die engine om te kyk wat die hel gaan aan. So dit gaan dalk 'n vrek opwindende vlug wees as die een engine nie werk nie. Intussen sit en wag ons. Dit is nou al 'n uur. Kom maar kyk of ek dit kan fix. Ja. Made in China. Ek so gedink. Okay, so hulle het nou, het lyk my, daai ouetjie gekry om fotootjies te neem en dan te Google YouTube, wat maak ek nou? Lyk my daar's iets aan die binnekant wat nie lekker is nie. Ek dink dit kort dalk bietjie Q20, maar hy gaan nou vir AI vra, dink ek, oor wat aangaan. Daai ouens wil net nie naby wees nie. Die enigste ou wat 'n safety hoed op gehad het, het pad gegee. So ek weet nie of dit 'n goeie of 'n slegte teken is nie. Die ander dudes het teen die trappe opgeklim na die kaptein toe om met hom te gaan praat. So ons het nou nie Bangkok nie, ons is nou bang vliegtuig. Daar is die man met die hoed. Ek weet nie hoekom hy die enigste ou is met 'n hoed nie. Maar hier is 'n interessante episode. Dis die Google ou wat met sy foon al die foto's geneem het en vir YouTube gevra het. Ek weet nie wat is hulle mee besig om te doen nie, maar dit is 'n interessante exercise. Dit voel so 'n bietjie in 'n hospitaal asof hulle eers die gordyne moet toetrek vir 'n rukkie. Dat almal nie staan en kyk na wat hier aan die gang is nie. Hier is nou nuwe mense wat almal kyk na die interessante ding wat binne in die engine aan die gang is. Dit moet baie mooi wees. Dis 'n bietjie soos 'n kar wat langs die snelweg staan met sy bonnet oop. Almal kom kyk na die engine. Okay, so hier is nou 'n nuwe span wat kom foto's neem van wat binne in die engine aangaan. Ek dink hulle probeer om 'n WhatsApp call te hê met Airbus. Maar dis naweek, so ek dink nie daar's iemand in Frankryk wat wakker is nie. Maar wag, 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 wag. Hier kom die ou met die hoed. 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 En hier kom nou die lifesaver trokkie. Nou gaan hulle, oeh, wag, hier kom nou, hier is nou 'n hele spul. Hier kom nou nommer beach buggy en nog ene. Hier is nou 'n goeie vergadering van slim mense. O nee, daar is geen pad. Ek dink hulle is besig om alle voertuie weg te trek vir as iets verkeerd loop. Ja, daai ouens loop liewer, staan liewer weg, staan weg, staan weg. Daai drie. Hulle gaan nou met 'n Bobbejaanspeler hamer 'n paar houe gee. Kyk wat gebeur. Hierdie ouens staan net ver weg. Vlug is vertraag en ons gaan nou met 'n ander vliegtuig vlieg by 'n ander gate. Nou moet ek na gate 30 toe gaan van 62 af. En nou is die vertrektyd 5 uur in plaas van 1:45 waar ek 4 uur in Bangkok sou gekom het. Gaan ek nou dis 9 uur vanaand daar aankom. Ja, dit is nou nie lekker nie. Maar nou ja, ek het eintlik uitgesien om nou met 'n stukkende vliegtuig te vlieg, maar ons gaan nou maar kyk wat nou gaan gebeur. Okay, so die vlug is vertraag. Ons moet nou gaan na gate 30 toe. Maar ons kan 150 Hong Kong dollar se ete kry. So 150 Hong Kong dollar is omtrent R300. So ek gaan nou kyk vir ete. Ek het nou 2 ure en dan 5 uur vertrek ons. So is daarom hopelik. Kom ons gaan kyk waar's gate 30. Met my 150 dollar het ek vir my roast goose en rice gekry by hierdie shoppie en koeldranke. Hier is die roast goose wat ek gaan eet. So ons gaan nou 'n bietjie proe. Ek proe roast goose met rice. Daar is my roast goose wat gemaak word van hierdie lekker roast goose en rice. Dit gaan baie baie interessant wees. Hier is die dude wat die noedels doen, maar ek dink die rys gaan die lekkerste wees. Hy ken sy storie met die noedels, hoor. Okay. Roast goose met rys met my chopsticks en my twee koeldranke. Ja, R260, maar ek het dit nou vir free gekry met ons vlug vertraag is. Kom ons draai dit.